Vrienden, baie welkom bij ons erediens vanochtend. Ons is in die kerk ook aan die gang en omdat ons nog niet daar kon opnemen, het ons sommer net vooraf ook vir julle die boodskap opgeneem. So baie welkom vir julle wat van die huise af ook samen met ons inskakel. En ek noem maar met een paar mensen al een beetje gepraat. Ons het ook maandag weer teruggekomen in begin en mense ervaar dat dinge by die werk en by die met die vooruitzicht op die skole wat by die 26e oopmaak en dinge na mense, sy gesinne en goed, al die wiele is weer bezig om so'n bietjie te begin aan die draai kom. Maar is amper asof een mens nie vreselik afsluiting gekry het oor 2020 nie. Dis amper so half asof COVID nou nie die boodskap gekry het dat het een nieuwe jaar is en ons is nie vreselik lus om weer met verlede jaar se nonsens nog steeds te sit nie. En sommer van my persoonlik het ek regtig ervaar dat ek glad nie afsluiting gekry het oor verlede jaar nie. Ons was in Stilbaai by my ouma hulle en Suid-Afrika het geen byeenkomste toegelaat nie. So jy het nie daai sielkundige en geestelike merkers gehad wat vir jou gehelp het om die jaar af te sluit en die vooruitzicht te hê van daar is 'n nuwe jaar wat aan die kom is, soos die kersdienst wat ons nie kon gehad het nie, en die oujaarsdienst wat die mens nie kon gehad het nie, en allemaal moes 9 uur in die aande by die huis gewees het, so ons kon ook nog nie ons familiese traditionele champagnetjie daar op die rotse gaan drink het nie, so amper so half die ervaring dat, ach wel, 2020 gaan nou maar net aan, ons gee hem nou net 'n ander naam, ons noem hom 2021, maar ons het toch dieselfde gevoel, ons het dieselfde ervarings. En ek dink een van die groot vraag wat in baie van onze gedagtes is hoe lyk die vooruitsig vir 2021? Ek dink verlede jaar hierdie tyd het ons so begin bewus word van hierdie virus wat daar so in China aan die gang is en so 2 maande later toe sy hier by ons en ons het gedink, alright, ons gaan hom so 'n paar maande vastbyt en dan sit ook maar verby en ons het nie gedink, 'n jaar later gaan ons nog steeds met hom sit nie. En nou sit ons in 2021 en ons hoor van die vaksines wat aan die kom is en miskien baie van ons dink, ja wel, teen maart dan behoor die ding opgelos te wees en ek dink die van ons wat bietjie meer realisties daaroor dink, het die ervaring van, dit kan nog 'n jaar wees. En in die lig daarvan en al die onvoorspelbarehede wat rondom dit aan die gang is, maar vir onself die vraag afvra, hoe lyk die vooruitsig vir 2021? En vooral vir die van ons wat in leiersposisies is of bestuursposisies is, die vraag, hoe kan ek moontlik vir 2021 beplan? Hoe kan ek enigszins langer beplan as die volgende week of die volgende 2 of 3 weke, as ons nie seker is van regulasies wat sommer net so binnen 'n paar dae, hier kom die wind ook nou saamspeel, sommer so binnen 'n paar dae verander nie. Hoe beplan ons? En ek wil graag rondom hierdie kwessie vanoggend vir julle 'n voorstel maak. So terwyl ons sommer net so sit, voordat ons oorgaan na ons Bybels toe, kom ons bid net saam. Here, baie dankie, dat ons die ervaring mag hê van 'n nuwe jaar, en alles wat saam met 'n nuwe jaar gepaard gaan. Die vooruitsig dat ons 'n klomp goed anders gaan doen. Die vooruitsig dat dinge beter gaan gaan as wat het vir ons was verlede jaar. Maar Here, ons weet ook, dat hierdie vooruitsig nie seker is nie. Here, ons weet as ons hierdie jaar in ons eie krag gaan aanpak, soos wat baie van ons miskien verlede jaar probeer doen het, gaan dit maar nog steeds net so moeilik gaan. Here, dankie vir die ongelooflike reën waarmee ons geseën het. Ons het verlede jaar hierdie tyd so gebid dat het moet reën en toe u ons ook met oorvloedige reën geseën en dit het net verby gegaan omdat ons met hierdie pandemie besig was. So Here, ons wil vir u dankie sê vir groot seën. Ons wil nie die goeie miskyk as gevolg van die slegte nie. Here, ons bid vir almal wat in die werk is en almal wat persoonlike verantwoordelikheid neem om hierdie pandemie te bekamp en ons dankie vir die vordering wat al gemaak is. Here, ons bid dat u die vreesagtigheid en die kommer wat in ons harte is, juis oor hierdie wat hulle noem, die tweede strein, of die volgende strein, wat lyk my mense nog meer siek maak, en selfs jonger kinders ook nou begin aantas, Here, te midde van dit als, en te midde van wat op die wêreld verhoog aan die gang is,
Help ons asseblief om nou ons gedagtes te fokus op dit wat U wil hê ons moet hoor. En dat ons hierdie fokus sal hou deur hierdie jaar. Dat ons U woorde agter U sal aanpraat en dat ons U gedagtes agter U sal aandink. Dankie Here dat ons dit nou in U naam kan bid. Amen. So vriende, julle kan gerus daarna Exodus 40 toe blaai. Ons gaan die laaste paar versies nou lees. Maar as julle so lank Exodus 40 kan kry, dan gaan ek sommer vir ons hierso net 'n bietjie agtergrond gee en verduidelik hoekom dit juist is dat ek dink Exodus is 'n gepaste teks om vir ons in hierdie tyd en met die vooruitskoue van 2021 bietjie te help. Ek wil nou so deur die hele trant van die Exodus boek wil ek graag met julle praat en dan by die heel laaste verse uitkom en wat dit moontlik vir ons in terme van ons nuwe jaar kan inhou. So, die agtergrond is aan die begin van Exodus, dan kry ons die storie van Moses en hoe Moses geroep word en dan trek Israel op God se aandrang onder die leiding van Moses trek hulle uit Egipte uit. En sodra hulle uit Egipte uit is, dan begin 'n verhaal van kla en van afvalligheid soos wat jy in jou wildste drome nie vir jouself kan uitdink nie. Here, het U ons uit Egipte uit laat trek net sodat die Egiptenare vir ons hier teen die eerste obstakel die see kan kom doodmaak. Here, het U ons uit Egipte uit laat trek om van die honger en van die dorste oorkom, om te kom. Aaron, Moses is nou al 'n maand op die berg, ons dink nie hy kom terug nie, bou asseblief vir ons 'n afgod. Nee, wat Moses, die Kanaaniete is te sterk, selfs God sal hulle nie voor ons kan uitdryf nie. En dit is die storie van Israel in die woestyn. Is net kla en afvalligheid en wantroue en dit klink partykeer bietjie soos ons storie ook. Maar dit raak so erg dat God op 'n stadium vir Moses sê, "Right Moses, ek gaan nou hierdie volk vernietig. En dan gaan ek met jou oorbegin. En my plan gaan ek dan met jou en jou gesin uitvoer." God het op 'n punt gekom waar hy gesê het, "Ek begin eerder oor as wat ek aangaan met hierdie klomp." Maar soos wat Moses 'n paar keer doen in die Exodus en later verhale ook, pleit hy by God. Hy sê, "Here, onthou, herinner vir God, onthou asseblief U belofte wat U aan ons voorvader, aan hierdie volk se voorvader Abraham gemaak het. En spaar hulle. Wees hulle genadig." En God sê vir Moses, "Dis reg. Ek sal hulle genadig wees." En dan op 'n ander plek in Exodus 33 sien ons hoe God weer eens vir Moses sê, "Ek sal julle spaar, maar dan moet julle nou trek sonder my, want as ek saam met julle gaan, gaan julle dalk net 'n paar tree gegee en dan ek julle sommer klaar vernietig." God is weer op die punt waar hy net nie kan sien om saam met hierdie volk verder te trek as gevolg van hulle ongeloofigheid, hulle wantroue, hulle kla en moan en afvalligheid nie. En dan sê Moses vir homselfde of die volgende en dit is 'n ding wat nogals baie keer in my eie kop ego partykeer. Moses sê in vers 15 van Exodus 33. Julle hoef nou nog nie daar te lees nie. Ons gaan by Exodus 40 eers saam lees. As u nie self saam gaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet dat ek en die volk die goedgesindheid geniet as u nie saam met ons gaan nie? Dis juis deurdat u met ons saam gaan dat ons, ek en die volk anders is as die ander volke. As u nie saam met ons gaan nie, moenie dat ons hier af hier vandaan wegtrek nie. Here, moet ons asseblief nie op ons eie die onbekende instuur nie. Moet ons asseblief nie op ons eie onkunde laat staat maak nie. Moet ons asseblief nie as gevolg van dom besluite en van sondes wat ons aangevang het, dat dit ons identiteit vorentoe bepaal nie. As u nie saamgaan nie, as hierdie roete nie u wil vir ons is nie, as u nie reeds vir ons by die bestemming wag nie, moet ons asseblief nie hiervan af laat gaan nie, Here. Miskien ervaar jy iets in jou eie lewe hiervan. Van dit wat Moses vir God gesê het. Here, ek weet waarheen ek wil gaan. Ek het planne en drome en ek het 'n eindpunt, 'n bestemming waar ek graag wil uitkom. Dinge wat ek wil doen. Maar as dit nie 'n plek is waar U saam met my sal gaan nie, as dit nie 'n plek is wat U goedkeuring dra nie, asseblief Here,
verhinder my. Moenie dat ek daardie dom besluit maak om sonder u te stap nie. En dan kom ons by Exodus 40. Na hierdie lang verhaal in Exodus, kom ons by Exodus 40 uit. Julle kan saam met my van vers 36 af lees. Later het dit so gegaan, dat wanneer die wolk van die tabernakel af, miskien moet ek eers net dit sê, so julle sal onthou, God het in die dag, het hy 'n wolk oor die hele Israel gevorm, sodat hulle in die skaduwee kon gestap het, en s'nachts dan 'n vuurkolom. En dit was vir die teken van God se teenwoordigheid, en dit was ook vir die teken van waarheen God met ons op pad is. Okay, so julle daai idee van die wolk en van die vuurkolom, en dan die tabernakel was natuurlik dan nou die tent van ontmoeting gewees, wat Moses hulle gebou het, op God se spesifikasies. So later het dit so gegaan, wanneer die wolk van die tabernakel af, voor die Israeliete uit wegtrek, het hulle agter die wolk aan versit. En as die wolk nie weggetrek het nie, het hulle net daar gebly, totdat dit wel weggetrek het. Nou, dit was nie die einde van Israëlse afvalligheid en van Israëlse ongehoorsaamheid nie, maar daar het 'n baie belangrike ritme ontstaan in wat hulle afhanklikheid van God bevestig het. As God nie eers getrek het nie, in die vorm van die wolk, sy teenwoordigheid, as God nie eers getrek het nie, het hulle net daar gebly. Maar wanneer God getrek het, het hulle nie durf wag, want net nou het hulle agtergebly, en het God saam met die res van die volk saam met hulle, of sonder hulle weggetrek. So die ritme was, wag op God. Ek het so paar jaar terug een podcast geluister van een jong pastoor in Amerika. Hy is die jongste pastoor op die stadium wat een megakerk gelei het, en hy het vertel van hierdie een beginsel wat hy in sy leierskap, met sy leiersgroepe gehad het. As hulle voor enige besluit gekom het, as hulle enige visionering moes gedoen het, as hulle enige planne moes gemaak het, dan het hulle hierdie een beginsel gehad wat uit hierdie tekst uitkom wat ons so pas gelees het. En dit was, we follow the cloud. Ons volg die wolk. Ons is afhanklik van God. Ons beweeg wanneer en waarheen God beweeg. Ons loop agter hom aan. So wat ook al ons doen, wat ook al ons besluit, wat ook al ons visioneer, dit moet agter God aan wees. En dit moet in afhanklikheid van God in gebed en in vas getoets en bevestig word. Hoekom? Hoekom is afhanklikheid van God so belangrik? Hoekom is dit nodig om op God te wag? Hoekom is dit vir 'n Christen doodnoodsaaklik om slegs te loop wanneer hy of sy agter God aanloop? Julle kan blaai na Jakobus 4 toe. Dis ons tweede teks vir die dag. Jakobus 4 vers 13 tot 16. Nou julle kan die video pause as julle gou-gou soontoe wil blaai, maar ek gaan so lank om vir ons lees. Jakobus 4 vers 13 tot 16. Kom nou, julle wat sê, vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly. Ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe môre sal wees nie. En dis die geheim. Hoekom is dit verwaand of selfs selfvoldaan om planne vir jou toekoms te beraam sonder dat God se sê die deurslag het? Want julle weet nie eers hoe julle lewe môre sal lyk nie. Hy sê verder, julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, en hier is nou die belangrike punt, volgende punt wat ek graag vanoggend wil maak. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. As die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julleself en julle praat groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. Volgens Jakobus is het verkeerd om te sê, ja, morgen gaan ek dit en oormorgen en volgende week en volgende maand en volgende jaar en ek gaan dit en sis en so gaan het uitwerk en hierdie geld gaan inkom en ek gaan die plek kry en ons gaan so en toe. Hoekom? Want jy weet nie eers hoe jou lewe morgen gaan lyk nie. Leef jy regtig in afhanklikheid van God, as hy nie ingereken word by wanneer ek enig iets oor my toekoms te sê het nie. Nou Jakobus weet miskien 'n paar van julle al, maar ek sal dit maar wees, Jakobus was die eie broer van Jesus, natuurlijk dan nou seker sy halfbroer, maar het was Jesus' eie broer gewees.
En hy het, na Jesus se dood en opstanding, het hy een van die belangrikste leiers in die Jerusalem gemeente geword. En hy skryf in geen onsekere terme vir die Christene, dat as Christene moet hulle lewens, en as ons praat van lewens, dan beteken dit wat hulle doen, wat hulle sê en wat hulle dink, dat hulle lewens moet getuig, moet 'n bewys lewer van die geloof wat hulle sê in hulle is. Met tekste soos Jakobus 2 vers 14, net so vinnig, wat help dit my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie, kan so 'n geloof 'n mens red? In geen onsekere terme nie, sê hy vir ons, julle geloof en julle lewe moet met mekaar verbind wees, dit kan nie van mekaar verwyderd wees nie. En vir Jakobus was afhanklikheid van God die primêre beginsel wat 'n gelowige se lewenswandel behoort te karakteriseer. En om voet by mond te sit, volgens oorlewering was Jakobus se bynaam onder sy broers, onder die gemeente, was ou kameelknie. Nie 'n vreeslike mooi bynaam nie, ou kameelknie. En die rede daarvoor was, is as gevolg van sy vurige toegewydheid aan gebed, het hy op sy knie eel te begin kry. En daarom het hulle hom ou kameelknie genoem. Nou as jy mense nou dink aan party van julle, dan is daar seker 'n klomp van ons wat skurwe knie het, maar definitief nie tot so mate as gevolg van ons toegewydheid in gebed dat ons eelte op ons knie begin ontwikkel nie. Een van die groot geloofshelde en predikers, Charles Spurgeon, het op 'n stadium gesê, "I always feel it well to put a few words of prayer between everything I do." So hy het hierdie ritme gehad, van daar is niks wat in my dag plaasvind, niks wat ek doen, niks wat ek dink, niks wat ek sê, niks wat in my dag plaasvind, sonder dat ek daarin in gebed getree het nie. Nou oor hierdie stukkie wat ons nou in Jakobus gelees het, julle moet eerder sê dat as dit die Here se wil is, sal ons lewe en sal ons dit en dat doen. Ek weet nie of julle al gesien het hoe as iemand in 'n brief skryf of in 'n WhatsApp of selfs as hulle praat en hulle praat oor iets wat hulle wil doen of iets wat hulle wil beplan of iets wat hulle hoop gaan afkom nie, dan sal hulle 'n DV sal hulle daar inskryf. En dit kom hier uit Jakobus 4 vers 15 uit. Dit is 'n afkorting vir die Latynse woorde Deo Volente. Deo Volente, en dit vertaal direk na as dit God se wil is. Deo Volente. As dit God se wil is, sal ek dit en dit aanpak. As dit God se wil is, sal ons hierdie onderneming begin. As dit God se wil is, sal hierdie ding afkom. DV gaan ons volgende naweek bietjie met ons graad 11 kindertjies gaan kamp. Dit is om in afhanklikheid te begin leef. Om DV in elke ding wat ek sê in terme van my toekoms en my beplanning in te bring. As die Here wil, as dit God se wil is, as dit die wysste besluit is wat ek van hom afgesmeek het, dan sal ek dit doen. 'N jaar soos verlede jaar, en hierdie jaar het natuurlik dieselfde potensiaal as verlede jaar, het vir ons elkeen bewys, jou plannetjies en jou pogings en jou skedule beteken absoluut niks nie. As God nie voorloop nie, as dit nie agter hom aan is nie, as my visie of my droom gebore is uit selfsug of uit eersug of sommer net nie vir God in ag geneem het nie, sal ek keer op keer myself vasloop teen mislukking en in doodloopstrate. Afhanklikheid. En dit is die enigste ding wat ons deur hierdie jaar gaan trek, glo ek, met my hele hart. Afhanklikheid is Deo Volente. Is, as die Here wil, sal ek leef. En sal ek dit en dat doen. En afhanklikheid is follow the cloud. Dis God loop voor en ek volg. En as God nie eers geloop het nie, bly ek net waar ek is. Maar as God loop, durf ek nie stil sit nie. Afhanklikheid van God is Deo Volente en dis follow the cloud. Nou net so vinnig, om so 'n bietjie die teenkant te wys, daar is 'n paar mutasies, mutations nou die Engelse woord, 'n paar mutasies van afhanklikheid, as 'n mens nou luister hoe baie gelowiges daaroor dink en in stilte miskien rondom dit beplan. Wat baie keer baie vroom klink, baie gelowig klink, baie opreg,
Maar het weeg glad nie op teen die Bybelse afhanklikheid wat ons in tekste soos Exodus 40 en in Jakobus 4 sien. En dit klink soms so, as ek net 'n vinnige voorbeeld kan gee. Dis nou om jou, om jouself so bietjie en miskien jou familie, moet nou nie mekaar in die ribbe slaan nie, maar dis om jouself so bietjie te evalueer. Die voorbeeld is mense wat sou sê: "Alright, so ek beoog om hierdie jaar so en so te maak en om hierdie jaar hierheen en daarheen te gaan." Nou, hoe gaan ek verseker dat God ingekoop is hierby? Hoe gaan ek verseker dat God so bietjie sy seën op my planne en my onderneming sit? Want ek sal toegee, ek het definitief bonatuurlike insette nodig om hierdie ding te laat werk. So wat kan ek doen om vir God te kry om in te koop? Miskien 'n bietjie meer kerk toe gaan, miskien 'n bietjie meer gee. Ek dink ek sou definitief vir God kan kry om tevrede te wees en dan in te koop. En dis die groot gevaar, vriende, dat ek in 'n rigting is, of in 'n rigting op pad is, wat ek nie helemaal seker is, God gaan saam nie. Maar ek doen alles in my vermoë om seker te maak, hy gaan saam. Amper as het ware, ek sleep hom saam, as hy nie wil saam kom nie. Maar wat gebeur dan? Die paadjie is dan soms baie langer, en baie meer vol gate, en baie meer hobbelrig, as wat het noodwendig hoef te gewees het. Natuurlik kan God in enige situasie, of dit nou sy primêre plan vir my was of nie, kan hy nog steeds in enige situasie waarin ek is, dit op 'n manier laat uitspeel, dat ek ten minste iets daaruit leer, of voorberei raak vir dinge wat aan die pad af is, of selfs dat sy eer op die oomblik daarin bekend word. Maar dit vat partyke net 'n bietjie langer om uit te kom waar hy jou aanvanklik wou gehad het. So, om nou so 'n bietjie af te sluit. Hoe weet ek wanneer 'n ding DV is? Wanneer 'n ding God se wil is? Hoe weet ek wanneer die wolk versit en ek moet volg, of wanneer die wolk bly en ek moet wag? Ek het sommer, toe ek vir myself op die vraag afvra, het ek dadelik aan Nehemia gedink. Nehemia is 'n boekie wat in die Ou Testament, miskien ook een van die obskure boekies, die klein profete. Maar wat Nehemia gedoen het, is hy het vir maande lank, nou, baie van ons sukkel om dit vir dae lank te doen, maar hy het vir maande lank, het hy gevas en hy het gebid oor die moontlikheid dat God vir hom 'n geleentheid sou gun om terug te gaan Jerusalem toe, om die stad te herbou. En na maande, wat hy in pas gekom het met God, wat hy gekalibreer was en in voeling gekom het met God, het die Persiese koning hom laat kom, en het hy dadelik besef, as gevolg van sy voorbereiding in God se teenwoordigheid, as gevolg van sy voorbereiding, het hy dadelik geweet, hierdie is die geleentheid waarop hy vir God gewag het. En het hy met 'n klein skiet gebedjie sy voorstel vir die koning gaan maak, en die koning het hom gesê, gaan, ek gee sommer vir jou ook al die voorraad en toerusting wat jy nodig het om die stad te herbou. Hy kon aksie neem met die wete, hierdie is God se wil, en God loop voor, want hy het tyd spandeer in gebed, en hy het tyd gespandeer in vas, om in ritme te kom met God. Die feit, vriende, dat ons nie 'n idee het hoe om hierdie jaar te beplan nie, omdat regulasies binne 'n oogwink kan verander en dan is al ons plannetjies weer daarmee heen, behoort ons aan te spoor om hierdie jaar in absolute afhanklikheid van en gerigtheid op God te lewe. In die week se Bybelstudie stukkie op die website wat ons saam met hierdie link ook sal aanstuur van die video, gaan ek vir julle inligtingstuk aanheg oor vas. En ek gaan maandag, wanneer ons met die klein groep leiers sit, gaan ek vir hulle vra om regtig moeite te maak om dit met hulle groepe deur te werk, en dat hulle dit sal oorweeg om as 'n groep saam van daardie dissiplines te doen in voorbereiding op hierdie jaar. So ek wil jou aanmoedig, as jy nie in 'n klein groepie is nie, probeer in 'n klein groep kom. As jy dit eerder in jou gesinsverband wil doen, of jy dit selfs op jou eie wil doen, is dit seker maar ook reg, maar doen jouself 'n guns en doen jou geestelike familie, wat dan nou ons is hier by die gemeente, doen jou geestelike familie 'n guns en begin hierdie jaar met 'n doelgerigte behoefte om die volgende 49 weke, die paar weekies wat oor is, ne, van 2021, om die volgende 49 weke ten volle
aan die Here te wy. Ek wil jou sommer vra om net saam met my te droom. Verbeel jouself vir 'n oomblik wat ons as gemeente en gesinne en organisasies kan vermag as ons besluitneming en ons visionering en ons beplanning sal geskied aan die hand van Deo Valente. Is dit God se wil? En is ons besig om die wil te volg? Verbeel jou wat ons as gesinne, as gemeente en as organisasies kan vermag. As DV en volg die wolk. Die onderbou sal wees van alles wat ons aanpak vir hierdie jaar. My gebed is, vriende, mag ons in 2021 'n afhanklike gemeente wees. Mag ons in 2021 'n biddende gemeente wees. Kom ons bid saam. Here, ons het hier twee wonderlike beginsels vanoggend gehoor. Deo Valente. As dit U wil is, sal ons lewe en sal ons dit en dat doen. Here, want ons weet, ons is soos gras, vandag daar en môre is dit verdor. Ons is soos 'n dampie wat een oomblik daar is en die volgende oomblik verdwyn. Here, ons is nie eers seker hoe ons lewens môre gaan lyk nie. Mag ons verwaandheid afsterf om te dink enigiets is verseker in hierdie lewe. En dat ons in alles daarom kan sê, as dit U wil is, mag daardie afhanklikheid ingebore raak in elke liewe ding wat ons dink, wat ons sê en wat ons doen. Here, en mag ons in ons saam met U wees, in ons tyd wat ons saam met U spandeer hierdie jaar, so gesteld op U sal raak, so gerig op U sal raak, so gekalibreer sal raak volgens U wil, dat ons dadelik sal weet wanneer U beweeg, wanneer die wolk voor ons uittrek, en dat ons die onderskeidingsvermoë sal hê om ook te weet wanneer die wolk rus en ons moet wag. Here, ek bid dat ons as 'n gemeente hierdie jaar regtig in afhanklikheid van U sal begin leef, regtig in afhanklikheid hierdie jaar aan U sal opdra. Here, in te midde van die onsekerheid wat vir dit wat nog voorlê, die half hoop, miskien die idee dat dinge gaan regkom binne die volgende paar maande, mag ons tog op die goeie en op die vreugdevolle dinge gefokus bly. Die klomp reën wat U vir ons gegee het, ons damme wat vol raak en oorloop. Here, en mag ons weet, U is 'n God wat U beloftes hou en U is 'n God wat altyd vir ons sal bly sorg. Maak nie saak hoe dinge vir ons lyk nie. Dankie Here dat ons hierdie dinge alles in die groot en heilige naam kan bid. Amen. 'n Baie goeie week vir julle verder.